Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. En ek groet jou vanuit 'n baie, baie koue Bultfontein. Vandag die 21ste Mei maand van die jaar 2025. Daar's iets op my gees en my hart wat ek met jou wil deel. En baie keer gebeur dit dat 'n mens dinge aanskou, kyk na dinge, maar ons het verkeerd hanteer en verkeerd na situasies kyk. Dikwels gebeur dit dat 'n mens kyk verkeerdelik na omstandighede en situasies omdat 'n mens nie lekker voel nie en nie reg voel nie. Maar die woord van die Here sê vir ons in Hebreërs 12:2. Hy sê, hou jou oë gefestig op Jesus. Hy is die volleinde van jou geloof en hy is jou leidsman. Hou jou oë gefestig op Jesus. Hy is die volleinde van jou geloof en hy is jou leidsman. Jy sien, mense stel teleur. Omstandighede waarna jy kyk, stel teleur. Maar Jesus stel nooit teleur nie. Vanmôre wil ek jou bemoedig, hou jou oë gefestig op die Here. Nie op hoe jy voel nie, nie op wat jy sien en ervaar met jou fisiese oog nie, maar die Here sal jou deurdra. En ek wil net dit by jou los. Hou jou oë gefestig op Jesus. Maar groete vir jou. Ons praat weer volgende keer. Mooi bly.